Dag sê, wat een voorreg om jou te groet op hierdie maandagmorgen. Het is my altyd so lekker om net een bietjie te kan praat en mense deel een bietjie die woord en die boodskap. Maar voor ek begin, wil ek van my kant af net sê, baie dankie vir elke bemoedigende boodskap op ons kerkse Facebook. Mense wat gerespond het rondom my operatie wat ek nou woensdag sê Here wil die 29ste hê. Aanbelovend tyd. Baie dankie. Die WhatsApps, SMS'e, die telefoonoproepe van bemoediging. Dit is net amazing. I stand in awe. Maar ek wil ook van hierdie geleentheid gebruik maak om een baie kostbare broer in Lichtenburg, hy is die leraar van die NG Moedergemeente, Dominiaan van Sail. Johan, as jy luister na hierdie boodskap, baie dankie. Dankie vir jou gebed oor die telefoon, vir jou bemoediging. Broer, het beteken vir my baie. Ja, en my eie collega's ook, by die Bikerskerke oor die land wat my geskakel het, en dankie vir julle, ek waardeer dit. Ja, weet jy wat, ons allemaal gaan ons maar deur goeikies en dingiekies, maar soos hulle daar in die Noordwes altyd gesê is, ek is vol moed en ek is nie vol nonsens nie. Ek gaan met die verwagting woensdag. Die Here gebruik ook die medisy om mense te help, en ja, dan hy professor ook Godse wysheid sal hy om te kan doen wat hy moet doen. Ek wil vanmorgen vir julle 'n prachtige skrif lees. Een vers. Psalm 25 vers 3. Dis kosbaar. Hy sê, hulle wat op u hoop, sal nooit teleurgesteld wees nie. Maar hulle wat u nie dien nie, sal aan die kortste end trek. Ek dink toe Dawid dit geskryf het, het hy geweet hoe afhanklik hy van God is. En het hulle pad met die koning van die konings gestap om te besef, hierdie God, He can never fail you. As God gesê het is ja, as het ja, as hy gesê het nee, dan is het nee. En jy dalk vandag ander omstandighede, ander challenges wat ek nie het nie. En die volgende persoon wat luister het, ander challenges wat ek en jy nie eens het nie. Erger. Maar ons weet vandag waar ons hulp vandaan kom. Dawid sê my hulp kom van die Here wat hemel en aarde geskaap het. Die profeet Jesaja, hy kom ook, hy sê, julle krag lê in stil wees en vertroue hê. En dis al wat ek en jy nou het om ons vast te hou, is net die Here. As jy gaan kyk na die omstandighede heidiglik om ons, met die situasie waar die wêreld om nou aantref, is chaos. In ons eie land, dis chaos. Dan wil ek klaarmaak, dan wil ek vir julle hierdie versie net quote. Jesus sê, hy sê, wat vir die mens onmoontlik lyk, is by God moontlik. Halleluja! Kom ons hou vas aan dit. God is nog steeds die God van die onmoontlike. Ek hoop jy het 'n wonderlike maandag. Wees gesien. Staan vas in die geloof. En hier kom het. Weet jy wat? Jy moet onthou, jy is vir hom kosbaar, hy is vir jou lief. Lekker dag.